kom ek sê vir jou, ek het oorgegaan as 'n uitblinker met sport en mense het baie groot drome vir my gehad. En ek het 'n kriminele rekord gehad, internasionaal voordat ek nog 'n kriminele rekord gehad het in ons land. So my ding het baie vinnig, baie bad begin skeefloop. En van daar af is ek terug Suid-Afrika. Hoe het jy toe teruggekom? Weet jy wat, ek het... So het hulle jou gesoek, hulle het jou gesoek met ander woorde? Nee, hulle het my gesoek. Ek moes my paspoort ook oorhandig, dat ek nie enigstens kan iewers heen gaan nie, dat ek by die hof kan uitkom. En dit het so geraak dat ek nie by die hof uitkom nie, so het my begin soek weer. En ek kan nie terug huis toe sonder 'n paspoort nie. En ek kan nie, ek moet by 'n polisiestasie aanmeld dat my paspoort gesteel is, en dan gaan hulle weet waar is my paspoort. So ek was vas. Ook weer die verkeerde vriende, die verkeerde mense, die duiwel het sy begrips op my gehad, ek het vir die verkeerde mense geluister, ek hoor, en dinge het verskriklik vinnig. So dink jy dit sou beter gewees as jy nie gegaan het nie? Julle, goeiemôre. Welkom terug by nog 'n episode van die Hansman Show. Soos altyd is dit 'n voorreg om hier te wees. En hierdie episode het nie regtig 'n intro nodig nie, maar ek gaan vir julle sê dat die vyand wil nie hierdie recording moet gebeur nie. Daar het 'n klomp goed met my gebeur vanoggend maar ek kan vir julle sê dit gaan 'n goeie episode wees, want gewoonlik as al hierdie dinge gebeur voor ons opneem, dan weet jy, daar's 'n storie wat moet uitkom en 'n storie wat vir God gaan heerlikheid bring. Ek wil ook hierdie geleentheid vat net om vir julle te sê dat moenie mense hier of my judge oor die goeders wat ons gedoen het nie. Ons is verlos daarvan. Nou as jy dit wil doen, dan vat jy iets van God, dan probeer jy by God steel en nie by ons nie, want God se heerlikheid is hier ter sprake. Hy is die een wat ons gered het. Ek het nie oor my kwale gekom op my eie mag en krag nie. Dis hy wat vir my die krag gegee het. Die goed wat ons hier praat is raw en is real en ons sê hierdie goeders want ons wil vir God verheerlik vir wat hy vir ons gedoen het en hoe hy ons gered het uit die krap waarin ons betrokke was. Nou dit is alles van dwelmmisbruik, diefstal, hier sal ouens hierop gewees wat aan seks verslaaf was, aan pornografie verslaaf was, aan ek wat met gaming gesukkel het, drank, wat ook al, you name it, ons het dit al hier gehad. En God het al daai mense verlos, van elke een van daai goeders. God het die krag om enige iemand te verlos, van enige ding waarmee hy sukkel, en enige ding waarmee hy stoei, as hulle in oorgawe lewe, as hulle oorgee aan God, en hulle self deny, en hom vertrou, om hulle die oorwinning te gee. En dis wat ek gedoen het. En as jy teruggaan en elke liewe episode wat jy gaan kyk, jy sal sien, dis die trant. Daai ouens het hulle oorwinning gekry die oomblik wat hulle oorgegee het aan God. Maar ja, terwyl julle nou hier is, dankie dat julle ingeskakel het, en laat asseblief ons 'n like en 'n opmerking as jy so gelei voel en subscribe. En ek wil julle ook vra, want baie min mense doen dit. Hulle subscribe, maar hulle druk nie daai klokkie nie. Jy moet daai klokkie druk, want as jy nie daai klokkie druk nie, dan word jy nie in kennis gestel van as ons nuwe uploads doen nie, as ons nuwe uploads het nie. So dit sal vir ons regtig awesome wees. En Hansman is 'n aanlyn bediening en hierdie kos, julle dink dit dalk nie, maar dit kos geld om hierdie show te produce en om te maak, en dit kos tyd. So as julle ons wil ondersteun met finansiële bydraes of deur om van ons merch aan te koop of enige so iets, asseblief, dit help ons natuurlik baie en dit help ons om die show aan die gang te hou en om aan te hou doen wat ons doen, maar nietemin ons weet God sal voorsien soos wat hy net hy kan. Maar kom ons kom in die episode. Vanoggend het ek vir Johan Kotse hier by my. Johan, baie welkom. Baie dankie. Sak om jou hier te hê, man. Ja, groot hartklop, Ja. Eerste keer Die nerves. die nerves is bietjie rof, maar baie dankie dat cool, dat ek hierdie Ja. geleentheid kon gekry het om te kan sê wat ek wil sê. Ja. En hopelik is daar 'n paar mense wat sal saamstem en die wat 'n probleem het, soos jy nou net gesê het. Ja, elke ou verdien 'n tweede kans. Solank dit op iets goeds uitdraai, dink ek is dit 'n welverdiende tweede kans. Ja. Kom ons kyk. Ja, so Johan het my nou voor die tyd gevra net om julle in kennis te stel.
dat as daar iemand is wat nog 'n beswaar het teen hom, laat julle hom moet kontak. So ek sal my details is hier onder, julle kan my kontak en ek sal julle in kontak sit met Johan. Want hy, soos hy sê, hy wil regmaak en hy glo mense verdien 'n tweede kans en ons glo dit en almal glo dit. So die ou wil nie weghardloop nie, hy wil regmaak en hy wil om verskoning vra waar om verskoning nodig is en wat ook al hy moet doen om dinge te restoreer. So ons gebed is dat Jesus sal restaurasie bring in elke een van daai verhoudings. En as jy een van hulle is, as jy hierdie kyk, kontak ons en dan sit ons jou in kontak met Johan. So ja, dis awesome man, maar ek ken nie veel van jou storie nie. Ek is opgewonde om te hoor. Ek het nou soos ek sê so vinnige brokkie gekry by Willem en maar ek het vir hom gesê ek wil nie te veel hoor nie. Ja. laat ek self by Johan hoor wat gaan aan. So voor ons nou daarby kom, gee ons 'n bietjie agtergrond. Waar kom jy vandaan? Ek het oorspronklik groot geword hier in die Noord ook. Ek was in Danie Milan Laerskool gewees. Van daar af is ek Afrikaans Hoërseunskool toe vir 'n jaar en toe Waterkloof Hoërskool toe. Ja. Ek het lekker cricket gespeel op Waterkloof en daarna is ek oor see. Ek het 'n bietjie gaan cricket speel daar en ja, dis maar waar die dinge begine skeef hardloop het. Ja. Maar ja, amper 6 jaar was ek daai kant gewees. Teruggekom en ja, toe het ek 'n bietjie gespring. Toe die duiwel bietjie snaakse dinge met my lewe aangevang. En baie jare gevat om agter te kom waar presies ek staan en wat presies ek wil hê. Ja. En die regte mense om te ontmoet om my op daai pad te kry. En hier sit ek vandag met 'n verskriklike klomp goed wat ek mee gestoei het. Ek is baie bevoorreg met goeie support structure van familie en vriende en vreemdelinge actually wat ek ook nie verwag het dat daar's soveel mense wat ek dinge aan gedoen het. Ja. En is die vreemde mense wat ook niks gehad het regtig nie, wat my ontvang het en gehelp het. Jy ken 'n goeie vriend van ons almal, ek weet nie of ou De Waal Engelbreg, hy het my gekontak toe ek die eerste keer uit 'n lang straf van die tronk uitgekom het. Het hy actually my ouers gekontak en gesê dat ons moet by mekaar kom en gesels. Ja. Dit was die eerste poging van waar ek gevoel het dat die Here dalk iemand stuur om 'n live van hom te sê ek moet bietjie dinge regkry. En ek het geluister na De Waal en ek was op net 'n maand of 2 en toe ek weer terug na my ou huis toe en ek en hy het nou weer onlangs kontak gemaak is 'n jaar terug. Het ons 'n baie sterk band gebou en as gevolg van hom en sy dinge en sy support en sy goeie is dit waar ons gesin trek vandag. Ja, dis 'n verskriklike goeie vrou en kinders en net familie is awesome en mense soos jy wat mense geleentheid gee om gou 'n bietjie te kan kom gesels en 'n paar dinge van die hart af te kry. Ja, prys die Here. Kyk hoe werk die Here op snaakse maniere met die snaakste van mense en met die mense en nou ek het eers vrede gemaak met dit so jaar terug dat ek was by die kerk en sê ek vir die dominee dat dit snaakse goed gebeur met ons gesin. Ek bid en ek vra en ek kry die volgende dag. Ek maak 'n grap onder al die pelle wat ek sê. Ek was op 'n tyd as ek sê luister Here, ek vanmôre opstaan met 'n groen onderbroek. As ek opstaan, is ek 'n groen onderbroek aan. So hy het goed na ons kant toe gegooi dat ek het nie dat is die Here werk op snaakse maniere met die snaakste van mense. So as hy kan enige iemand gebruik. Nee? Ja, hy het so dit is waar ons staan. Ja. Kom ons rewind 'n bietjie. Hoe jy sê jy was oor see, jy daar gaan cricket speel, né? Nee? Ja, ek het. Of het jy gaan werk? Nee, ek het cricket speel. Okay, so kom ons kom by soos hoe het dit begin, die bad stuff? Waar was jy? Waar het jy gaan cricket? Jy hoef nou nie spesifiek ek het in Engeland gaan cricket speel. Ek was daar gewees en jy weet snaaks, die cricket seisoen is ook net so klein tydperk hier in Engeland, dan is dit papnat en niemand wil niks nie, so. En dan het jy 'n bietjie vrye tyd om te gaan explore en te gaan kyk. En daai plek is so giftig. Hy is so klein. Ja. Daar is soveel dinge wat jou kan trek in verkeerde rigtings toe. Ja. En die verkeerdste van dinge het my getrek onmiddellik. Ek het nog altyd
'n ding gehad vir movies en goedertjies as 'n kind, ouens wat hier Ocean's 11 wat ouens se kluis gaan steel. En dit het my baie fascineer dit. En ek het groepe ontmoet daai kant en mense wat my betrek het by dit. En voor ek uitvind toe ek minder op die cricketveld en meer saam met die verkeerde mense en ek het betrokke geraak by 'n paar goed daar wat my heeltemal weggetrek het van die cricket af. Ja. En sodat dit geraak het dat ek nie eers ek het gesukkel om terug te kom in Suid-Afrika. Ja. Kom ek sê vir jou, ek het oorgegaan as 'n uitblinker met sport en mense het baie groot drome vir my gehad. Ja. En ek het 'n kriminele rekord gehad. Ekskuus. Internasionaal voordat ek nog 'n kriminele rekord gehad het in ons land. So my ding het baie vinnig, baie bad begin skeefloop. Ja. En van daar af is ek terug Suid-Afrika. Hoe het jy toe teruggekom? So, ja, weet jy wat, ek het So het hulle jou gesoek, hulle het jou gesoek met ander woorde. Ja, nee, hulle het my gesoek. Ek moes my paspoort ook oorhandig, dat ek nie enigstens kan iewers heen gaan nie, dat ek by die hof kan uitkom en dit het so geraak dat ek nie by die hof uitkom nie, so het hulle my begin soek weer. En ek kan nie terug huis toe sonder 'n paspoort nie. En ek kan nie ek moet by 'n polisiestasie aanmeld dat my paspoort gesteel is en dan gaan hulle weet waar is my paspoort. So ek was vas. En vir so 3 jaar het ek gesukkel om plan te maak daar en weer eens by die familie hierdie kant het ons toe 'n papiertjie gekry, 'n travel certificate, maar net wat ek kan op 'n vliegtuig klim en daai ding wys, ek moet stil sit en ek kan aan die ander kant afklim en uit en klap. Yes, that's it, ja. En ek is terug hierdie kant dit het ook nie so baie goed gegaan vir baie lank nie. Ook weer die verkeerde vriende, die verkeerde mense, die duiwel het sy begrips op my gehad. Ek is amper seker dat dis hy wat my daai ek kan nie sê my die talent gegee het om met sport hy het my daar gekry voel ek. Ek dink daar was 'n klomp mense wat in my lewe wat my geblok het om nie te doen, nie oor see te gaan nie. Ek het vir die verkeerde mense geluister, ek hoor en dinge het verskriklik vinnig. So ek dink dit sou beter gewees het as jy nie gegaan het nie. Weet jy, ek sê dit baie mense sê, as jy kan tyd terugdraai, wat sê jy? Nee, ek sal nie, ek het soveel kennis opgetel wat ek vandag gebruik. Ja. Jy kan my vir die verkeerde goed nie. Ek is nou se gedrewe op verkeerde dinge. Ek probeer nou mense se dinge, verkeerde dinge vir hulle uitwys voordat dit te laat is. Maar sonder al die dinge wat ek deur is, al die mense wat ek geskop het en geslaan het en geweet dinge aan gedoen het en is ek het teruggekom Suid-Afrika toe hier en dit was nie lank nie. Dus ek weer in 'n ding in voordat ek my laaste keer nou. Kan ek jou gou gevra oor die Engelandse situasie? Is dit gangs of hoe werk dit al? Kyk, is dit syndikaate of? Ja, dit is 'n groepies, hulle werk maar in 'n tipe, noem dit maar 'n gang. Is Albaniese mense wat my betrek het. So ek het vir baie lank, ek het vir 6 maande was ek deel van die gang. Maar ek het nie, hulle het my met niks betrek nie. Ek is maar soos 'n T-boy gewees. Ek hoor Ek mag nie deel wees van die vergaderings om te kyk wat gebeur nie. Ja. Ek mag nie saam uitgaan om te goeters te gaan doen nie. Ek is by die huis. Ek bedoel dit is 'n vertrek nie groter as jou studio nie, waar daar net matrasse in lê. En in die middel is 'n koerantpapier en daar word nou kos neergesit en almal eet so saam met die koerantpapier uit. Gooi daai goeters toe en dan is dit vergaderings in die aand en dan later die aande dan gaan die ouens uit en gaan doen hulle dinge. En 6 maande wat ek so gesukkel het om die ouens te probeer oortuig, gee my 'n kans. Ek wil ook 'n bietjie voel dit. En eventually het ek my kans gekry en toe sit van daar af is dit downhill. Dis dit baie Dis hulle toesluit stories en bietjie my tyd gesit daai kant ook. Ek was so in en uit. 'n Paar keer daai kant. Wel teruggekom. Nog steeds nie my dramas regtig daai kant klaar gekry nie. Maar dis nou 'n paar jaar later hopelik is daar niemand van Engeland wat vandag kyk nie. Hulle gaan afval verstaan nie. Weet jy, toe ek hierdie kant ook eie dinge begin, die verkeerde goeters. En ek was so baie in en uit die tronk. Ek kan nie vir jou as ek vir jou sê, ek kan nie op as ek vir jou sê binne die laaste 10 jaar wat ek terug was. Ek sal vir jou sê maklik 50 keer was ek in en uit in Hulok in en toe die laaste keer het hulle vir my gesê genoeg is genoeg en 'n mooi straf gegee. En ek het 6 jaar gekry en ek moes 'n
halfte van die tyd doen en ek het 'n bietjie kwartstraf gekry vir goeie gedrag en so ja, ek het die lekker van die lewe gesien. Ek het die bad gesien en ek sal as ek aan tyd terugdraai nou wat jy sê, nee, ek het genoeg geleer. Ja. En vandag is daai tools baie belangrik vir wat ek wil doen. Ek dink die Here het my my nou op 'n pad gegooi saam met mense wat ek werk met 'n paar rowwe karakters en ek voel en ek wil, dis vir my 'n challenge om ouens te vat. Ek het nou die dag 'n lekker ding op die TV gesien, is nie lank terug nie. Van iemand wat sê, if you want to be a lion, you must know the rules of the jungle. En ek ken die reëls van die dinge, so ek weet ook wat die nagevolge daarvan, hoe lekker dit kan wees. Kom ek sê vir jou om te partytjie elke aand van jou lewe met duisende rande en duisende ponde en waar daai ponde vandaan kom en hoe daai partytjie gevang word, dink mense nie altyd aan nie. En die nagevolge en die seer, die mense en die familie, ek bedoel, my ma is nou nog kwaad vir my oor Engeland. Dis die tye toe hulle so die vliegtye in die tubes opblaas. En ek is op 'n bench en ek kuier en ek voel 'n veer oor my maale wat ek bly in Londen en is lekker en goed blaas op en ek vat 'n maand om my ma weer te bel om vir haar te sê ek is okay. Jy weet in die foon lei daai kant en sy antwoord en sy sê sy sal my nooit vergewe. Hoe blaas goed op in daai kant en is in jou area en jy mens dink nie daaraan nie. Mens dink nie aan die aktiwiteite wat jy mee besig is, wat dit aan jou naaste mense doen. Ek sien dit maar jy is so vasgevang in jou eie klein wêreld, né? Dis die ding, soos dis wat sonde, nie so wel, die sonde en dis wat die verkeerde lewe aan jou doen is, as jy word so vasgevang in jou eie bubbel en in wat jy moet doen en wat jy volgende moet kry en soos die volgende fix. En ek praat nie net van dwelms nie, ek praat van enige verslawing. Jy weet jy soek net jou volgende fix en alles om jou maak nie saak nie. Presies, net so. En jy wil net daai ding hê en jy weet presies wat jy moet doen om weer daar uit te kom. En die mense wat jy seermaak is 'n bysaak, die tyd wat jy mors is 'n bysaak, alles is 'n bysaak. Al wat saak maak is hoe jy van hier af daar gaan kom. Ja, dis presies. Weet jy, ek het mense vra hoe sit dit in die tronk? Weet verduidelik vir ons is jy moet gaan kyk. As jy regtig bereid is om te gaan wil voel hoe daai lewe is. Ek sal dit vir niemand my slegste mense wat ek nie van hou nie. Ek was nie meer baie van hulle nie. Ek probeer my vrede maak met almal. So daar's nie baie mense wat ek nie meer van hou nie, maar dis 'n ander tipe plek daai. Dis 'n ander wêreld, dis 'n ander lewe en dit is weer eens is jou straf, maar jy word gestraf en die mense om jou ouers, jou broers, jou susters, jy weet jou as jy betrokke was in 'n verhouding. Weer daai mense sit saam met jou in gevangenisse. En ek het my pa met my kom kuier. Die eerste dag, jy weet, en ek het dit was vir my moeilik om hom deur die glas wat ek vir hom kuier. En hy het my daar gesê, luister, ek gaan vir jou een keer kom kuier. Ek gaan vir jou 'n pakkie tabak koop en ek sien jou as jy kom. Jy weet, en dit was my en ek het gehuil. En sorry. Dit is rof, Ja, daai was bietjie wild. En dan kom 'n ou bietjie agter. Dis mens maak mense om jou seer. So my doelwit en my vrou, my familie se goals vorentoe is om ouens te breek met daai. Ek voel ek die Here druk op my om ek is daar vir mans se sê tyd om hulle vingers deur die gatte te trek en agter te kom wat is belangrik. Wat is ek drink glad nie meer nie, is vandat ons ophou drink het, kyk ons ook anders na die lewe. En so ek voel ja, dis klomp mans, ek voel nie mens moet nie jou ouers en jou naaste mense deur daai sit nie. Dis nie regverdig nie. En is moeilik om dit vat lank. Ek sê dit vat lank om dit reg te maak. Ek sal lank uit die tronk uit. En daar's nou nog seer en skade en goed wat nie kan reggemaak word nie. Kom ek sê vir jou tyd kan jy nie terugdraai nie. Dit is verlore tyd saam met mense wat weg is. So ek gaan man 'n bietjie rondtrek met 'n paar dinge wat ons beplan in die toekoms. Ons het groot projekte wat ons agtergekom het ook met toe ons sukkel en wie ons gehelp het en kindertjies wat nie ordentlike kosblikke kry skool toe nie. Ons het 'n baie groot projek wat ons nou aan mekaar sit wat
kinders in ek praat nie van arm skole nie. Jy sal skrik as jy sien hoe lyk ryk skole se kinders wat in die area bly wat nie ordentlik eet nie. Ja. So ons het groot projekte wat ons gaan stoot. So ons wil kinders help en gesinne wat bietjie sukkel en dan ek wil dan 'n bietjie vasvat en sê luister ouens, daar's baie beter dinge daar buite as Ja. en dit stop nie. Jy moet dis is om 'n gesin te wees, jy moet maar die man vat en jy moet aan jou vrou werk, jy moet aan jou gesin werk, jy moet aan en om 'n groot Christen te wees is 'n werk op sy eie. Is elke dag. Dit put jou uit om te stick by the rules. Ja. Partykeer kry jy nie, is nie jou pa wat jy bel hom en hy sê vir jou nou ja of nee nie. Ek het weer vanoggend by die ouers gepraat vroeër oor hierdie om te sê asseblief help my dat ek regtig goed sê en dat ek nie te nervous raak om op punt sê wag hier. En ek vra hom en ek praat mooi met die ouers en hy's besig om ons te druk. Hierdie vandag is vir my 'n groot storie. Ek het nog soveel meer om vir jou te vertel. En wat moet uit en hierdie is te cool vir my. Ek like die ek voel ek voel ligter. Ja, dis cool. Ek's nog pap nat onder die arms. Hoorie, maar sê gou vir my, waar het jy 'n keerpunt gekom? Want okay, so ons was nou vinnig in Engeland en jy was nou 6 jaar oud, maar ons was nou vinnig daar. Jy het teruggekom eventually. Eintlik illegally, né? Ja, eintlik illegally en of onwettig, ek sal illegally. En toe sê jy hierso weer eintlik maar net van die, jy weet, van die een smet en die ander smet in. Jy weet, en hoe jy en jou vrou ontmoet, waar daai gebeur. Vertel my, gee ons bietjie, soos ek wil verstaan want obviously, hoe oud as jy toe jy oorsee was? Ek het my pen neergesit vir my laaste eksamen. Okay, ja, so na matriek toe daai aand. Ja. Wat ek my pen neergesit het, daai laaste vraestel toe ek hoor. Toe gaan jy 10:10 toe ek op die vliegtuig. Ja. Okay, so jy toe jy 6 jaar daar, so kom ons sê jy was 24 toe jy terugkom, 25, 24 toe jy terugkom en wat het in die 15 jaar gebeur vandat jy terug is? Van die 15 jaar wat terug is, was ek weet jy in en uit tronk. Dit is my lewe gewees en dit is nie ek oordryf nie as ek vir jou sê dit is anders gewees nie. Ek het nie 'n woonstel gehad nie. Ek het baie van hulle gehad vir 'n week. Ja. En dan het ek alles verkoop daar binne, ook maar weer soos jy sê vir die volgende ding of ek voel ek toegesluit en ek kan nie hier betaal nie of en ek moet alles verkoop om borg te kry dat ek weer nul en so ek het so gespring tussen woonstelle en eventually gasthuise en dit is waar my ding begin het waar ek in 'n gasthuis inboek en dan hulle goed vat die volgende dag en verkoop vir my verblyf vir die volgende dag en vir my fiks vir die volgende dag. So ek het so gespring van gasthuise, woonstelle na gasthuise in die tronk in en uit die hele tyd. Ek het my laaste strafie gekry wat ek mooi moes gaan sit. Ek was waarvoor het hulle jou toe gevang? Hulle het my toe gevang diefstal. Ek het met die gasthuise. Hulle het my hard gestamp daai dag toe hulle my ondervra het. Dit was ek dink 360 sake. En class action. Ja, okay, so ek het amper een vir elke dag van die jaar. Ja. En ek het met hulle 'n deal aangegaan en gesê, okay, so as julle my kan skuldig bewys op bewyse uit aan die saak ons kan sit, ons kan deur almal gaan. Dit wat julle my kan solid fisies betrek by, sal ek op skuldig pleit vandag. En hulle het my maar met 4 sake gevang. Toe is ons hof toe en ek sal dit nie vergeet nie, was ook maar so klein Hatfield hof is maar net so groot soos jou studio. Dan sit die klomp mense daar binnekant, daai vrouens gooi my met skoene en skree en hulle is kwaad honger. En toe sê my daai direkte straf gee. Toe is dit die eerste keer wat ek agterkom, okay. Ja. Okay, hier's nou moeilikheid. Dit is nie meer in en uit by New Lock nie. Ek gaan nie borg gaan kry nie. Hierdie is direkte, ek het die woorde direkte tronkstraf hoor. Ja, hele vertrek het doodstil gegaan. Ek het nie ge-worry oor niemand. Ek het net direkte tronkstraf gehoor. En ek het geweet ek gaan nie eens doen nie. Maar dis toe die penny drop vir die eerste keer. Dis toe die penny. Maar ek wil net sê, nee, soos mense moet besef, jy oortuig jouself so, nee, as jy in hierdie ding leef, in hierdie sonde bubble, soos ons nou nog sê, jy oortuig jouself so, dat jy eventually dink, dis nie eintlik verkeerd wat jy doen nie. Dan moet ietsie groots met jou gebeur, soos dit, voor jy besef, ek het eintlik verkeerd gedoen. Jy weet,
daar aan die begin, daar's 'n tydperk wat jy weet, okay, ek is besig om krap aan te jaag en niemand moet my nie vang nie en Ja. maar dan eventually, dis soos 'n hoe kan ek dit sê om dit baie eenvoudig te stel, soos 'n patologiese leienaar. Ja. Daai ou eventually glo hy letterlik hy lieg nie. Ja. Hy dink hy praat die waarheid. En wat Almal hy anders doen- om hom weet hy is Yes. besig om te lieg en besig om krap te praat, maar hy is oortuig dat hy nie lieg nie. Ja, of jy doen nie verkeerd nie. Dis Ja, nie so verstaan erg. jy? Ja, jy Ek het myself oortuig, die gastehuis ding was vir my soos hierdie ons het versekering. Ja. So dit maak nie saak nie. Ja. Jy weet, So jy doen hulle guns en jy doen kry iets so uit want hulle kan nuwe goed kry. ja, dit is net 'n sirkel. Dis net ek hardloop net saam met die stelsel. Ja. Jy weet en toe daai penny drop soos jy sê in daai hof, nê. Ek dink dis die dag vir die Here gesê wat hy so geslaan het en gesê het, okay, Boetie. Okay, kom ek gaan jou gou die laaste keer vat en vir jou wys wat is wat. Ja. En ek is direk van daar af, is ek vir die eerste keer sentraal toe. En dan Ja, hulle vat jou dadelik dan. kyk ja, nee, daar's nie van storieetjies nie. En dis nie meer oranje kleertjies en eers mooi en dis oranje klere, trek jou klere uit, alles trek jou gee jou so amper seker iets lelik so groot oranje soet. Jy moet nou maar daar binnekant opryk en hom probeer kleiner kry as jy wil of wat. En dan is daai groot en niemand sal dit sien. Almal wat daar as iemand daar was, sal hulle weet as ek praat van daai twee groot staaldeure wat oopmaak en die goed so dik is en dan is dit en daar het ek goed gesien wat ek nie en ek bedoel dit moes die Here gewees het en ek sê jy gaan moet vir jou moet ek maar so vat en vir jou wys wat is en ek het goed daar binne gesien wat ek ja, dit was bietjie wild en ek was toe nou van daar verskuif voortrekkers toe wat bietjie rustiger was 'n medium tronkie, so is nie te erg nie. Ja. En lekker vinnige jobbie gekry daar binnekant. Glad ek was hulle noem regtig die T-boy. Wat jy kan hardloop van ander seksies, so ek vat al die briefies en toe maak hulle dit vir my maklik om ook nog 'n paar rand daar binne te maak want ek word nie gevoel nie. Yes. So ek is 'n legal ouetjie wat daar binnekant rondhang. Jy's 'n legal smuggler. En niemand trek my sakke nie. Ja. So ek het lekker goedjies vir mense van die kant wat sukkel om ding daai kant te kry het. En ek het uit die tronk uitgekom. En ek het my vrou, daai tyd was dit nie my vrou nie, dit was my beste vriend se suster. So dit klink nou snaaks toe ek ouer was, het sy nog laerskoolklere gedra toe ek haar eerste keer gesien het, nooit geweet dit sal my vrou word nie. En maar ons was goeie vriende. Ons was oor die jare baie goeie vriende. Ek en sy was bietjie stout, ons het so 'n roadtrip gevat ook in die middel van al my dramas. Ek het vir haar gesê spring in 'n kar en ek en sy is al weg en ons is vir so 'n maand net gaan rondry. Op die kus tot St. Lucia en daar vasge terug huis toe en toe die realiteit toe ek eers terug na my ex toe en nog 'n kind daar gekry en sy is weer terug na hom dinge en loene. En maar toe ek uit die tronk uitkom. Weet ouers ook maar 3 jaar in die tronk. So 'n vroue geselsie sal lekker wees. En ek het haar gebel, gesê ek moet kom kuier. Ek is mos jou maatjie. Kom ons kom af. En ja, daai maatjie het met my vrou geword. So en het ons maar 'n bietjie gestry, ons het dwelms dadelik gelos. Eers bietjie vinnig. Maar toe, okay, so is jy toe nou in die tronk het jy nie tot bekering gekom? Nee, glad nie. Yes. Want in die tronk, ek het die ander dag ook 'n ou gehad op die show wat ook ek dink hy was in Gossie Mampuru. Is dit dieselfde? Ja, ek het ons twee. Gossie Mampuru is die gebou, maar dan het hy 'n New Lock deel en dan sentraal. Ja, so hy was in sentraal. Hy was ook toegesluit, ek dink vir 2 jaar, ook vir diefstal. Hy het ook toe nie in die tronk, jy weet, eers na die tyd tot bekering gekom. So ek wil graag by daai uitkom, soos want dis goed ons moet agtergrond hê want dis heavy belangrik vir my dat mense moet besef soos die einde verstaan dit kan dalk baie langer vat. Ja. En dis okay, jy weet. Maar sal jy gered word as jy oorgee. Ja. So okay, so jy's uit die tronk uit, nee, jy het 3 jaar gesit, jy's uit die tronk uit. Jy hoe vinnig het julle getrou? Dit was vinnig. Sy was ek het hom nie eens gevra reg nie. Ek het hom net gesê, luister, hier is 2 datums om van te kies. En sy het 'n datum gekies en ons is toe aan die go. Ons het ophou dwelms gebruik. Ek is toe na daai penny gedrop het daar ek nou nie weer aan dwelms gevat nie. Ja. So dit was toe maar ek het verskriklik begin drink. Ja. En ons het
ek gaan vir jou sê waar dit totaal en al ek begin oorgee, ek is vars. Ons is net so oor 'n jaar. Waar dit my gevat het rehabilitasie tydperk van 7 jaar. Waar ek nog steeds nie geglo het dat die Here is nee, dis nie die antwoord nie. En ons was op ons knie as 'n gesin 'n jaar terug. Wat ek solid gesê het, alright, weet jy wat? Kyk, ek het nie 'n filter nie. Ek sê partykeer goed wat ek nie moet nie. Glad nie filter nie. En ek vloek gereeld in die verkeerde mense se geselskap. Ja. So ek is nie ja, amen, kom ons doen dit so. Maar ek glo die Here is ek glo ek is een van sy voorste soldate. Ek het 'n baie bietjie harder manier van dinge doen op die oomblik. En daai filter is nie te koop vir iemand van my ouderdom nie, so dit sal nie weggaan nie. Jy challenge nou vir God, nee. Ek en hy gesels elke oggend en jy challenge hom nou. Jy dink hy gaan nie iets jy kan nie iets uit jou lewe uitvat nie. Ek gaan nou vir jou iets sê, nee. Want ek dink jy's nou nog 'n jong Christen. En ek gaan nou vir jou iets sê wat dalk nie vir jou lekker gaan wees nie. Okay. Maar jy moet ontslaa raak van dit. Ek het ook verlang met dit gesukkel met 'n slegte tong en 'n vuil tong en 'n vuil mond. En die woord sê vir ons te wag vir jou mond. So wat jy nou sê is nie korrek volgens die Bybel nie. Alright. Ek challenge jou nou en jy het nou nog gesê jy gaan die manne 'n bietjie ronddruk, so ek gaan jou nou 'n bietjie ronddruk. Ek het jy moet so 'n bietjie gerondgeruk word. Jy moet werk daaraan. Okay. Daar is niks, onthou, God is heilig. God is heilig. Niks wat ons doen wat nie heilig is nie, is aanvaarbaar vir hom. Ek sê nie dit gaan jou uit die hemel uithou nie, dis nie wat ek sê nie. Ja. Maar as jy regtig vir hom wil serve en ek preek nie vir jou nie, want ek het self goed in my lewe waarmee ek nog struggle. Maar jy moet daaraan werk. Jy moet nie net sê dis okay. Die Here verstaan, hy doen nie. Nee, hy is heilig. Nee, ek sien hy verstaan. Hy is heilig. Ek dink hy moet maar soos jy nou sê, okay, daar gaan hy nou deur jou na my toe om te sê luister, hy like nie die storie nie. Ja. So, nee, sorry, iets het net hier binne in my is bietjie warm geword soos hy hou. Jy moet nou versigtig wees van wie jy praat. Okay. God soek nie, hy soek nie blemish nie, né? Ja. Hy soek dit nie. Hy is heilig. Onthou, die Bybel sê donkerte kan nie staan in sy teenwoordigheid. So heilig is hy, so almagtig is hy. So as ons regtig in oorgawe lewe aan hom, dan lewe ons in oorgawe in elke aspek van ons lewe. Of dit nou 'n vuil tong is, die Bybel sê pertinent vir ons moet nie 'n vuil tong hê nie, ons moet nie vloek nie. Nee, ek sukkel soms ook al mee, trust my. Ek partykeer kom maar 'n slegte woordjie uit en ek moet dadelik repent, nog steeds. Ek repent dadelik. So hierso is 'n ding wat jy kan doen, 'n praktiese ding. As jy vloek of iets leliks sê, vat dit dadelik na hom. Dis Here, ek wil dit nie meer doen nie. Okay. Ek gee dit vir u. En ek beloof vir jou, jy gaan baie vinnig begin besef hoe baie lelik jy nog praat. Wel, daar's nou ek dink God het nou deur jou vir my gesê. Ek sê dat okay, want dis nie die eerste persoon wat vir my sê ek is 'n bietjie kyk daarna nie. So op is jy okay, so daar's nou die okay, ek gaan aan werk, ons gaan weer gesels. Maar alles gaan moet praat. Ek gaan dit regmaak daai. Ek gaan daai regmaak. Ek gaan dit op dit fokus. Ek wil jou nou nie op die spot gesit nie. Maar jy's 'n broer en as ek sal nie in liefde optree as ek jou los nie. Nee, great. Nee, ek waardeer. Nee, ek moes vanoggend actually een van my pelle wat deur 'n moeilike tyd gaan. Ek stuur hom boodskappe en vra vir hom hoe gaan dit met hom en dan vat hy baie lank om my te antwoord. En toe moes ek hom aan sy dingetjie op volg. En hy luister, ek gee nie om of jy vir my of jy as jy telefoon op in die oggend en sê vir my, ek is okay, ek lê in slaap, dan is ek fine daarmee. Sê vir my ek het jou hoe kan hy die foon optel as hy lê in slaap? Jy moet maar wakker word. Jy moet wakker word. Kom ons kom terug by jou storie, man. Yes. Okay. Waar is ons nou? Ons is in die tronk. Ons is uit die tronk. Nee, jy's uit die tronk uit. Jy's nou al getroud, né? Julle het nou datums gegee. Jy het datums gegee. Yes, datums. Jy het jou vrou nou vriendelik verplig om jou vrou te word. En het julle kinders? So, ja, kom ons begin. Okay, jy het ophou drink. So nee, jy het ophou drugs gebruik. Yes, ons is skoon vir 6 jaar. Ja, en toe jy sê nou 'n jaar terug, hierso is ons is. 'n jaar terug het julle op julle knieë gegaan en gesê, okay, nou gee ons oor aan God. Okay. Dis hoe ons is. So ons het ophou drink. Ja. En as ek sê op die knie, is ons na ons kerk toe, my vrou was in die kerk toe en sy het gesê luister, daar's nie alles wat ons getraai het nie gewerk nie of kom nie een by een. Dit en ons is kerk toe en van toe af
die dinge vir ons geswaai. Ons het betrokke geraak by gemeenskap by in die Laderspark. Die billetjie rugby ouens is ouens van die eerste ouens wat ek en my vrou na braais toe gegaan het, vir ons nie drink nie, en waar elke man met 'n bier staan, hulle was baie supportief oor die besluit dat ons nie drink nie, en wat ons gehelp het, jy weet, so die billetjie rugby ouens is speel pappas aan buite, so ek sê, na die ou kleintjies wat ook maar gaan luister na die storie, is die billetjie pappas het ons klein community geskep, waar dit begin goed gaan het, en ons kon begin waar te sien het in goeie gesinne. Hoe werk 'n goeie gesin? Wat alles gaan in 'n goeie gesin in? En jy weet, en van die kerk af is betrokke geraak, my vrou by haar groepies en ek by die mannebediening, en deur daai betrokke raak by die kerk. Ons het elke keer as jy net dink, ek dink glad nie aan 'n alkohol of aan enigstens drugs of om te, ek voel ewen skuldig partykeer as ek iets in my hand het te lank en dit nie betaal by 'n til nie, ek vir dit begin aan ons te eet, so ons is nie deur een rehab nie. Ons het net, ek dink deur het net vir ons gesê, right, is julle klaar? Okay, nou gaan julle begin werk vir my. En ons doen op die oomblik goed saam met die kerk en ons het planne vorentoe. So die Here het vir my gesê, jy gaan 'n lekker lewe hê rustig vorentoe. Jy gaan bietjie werk vir wat jy vir jou straffie voel. En ons doen amazing goed op die oomblik saam met en die planne wat ons het met die kerk en ek is 3 uur, ek is nou 'n bietjie paar dae agter, maar ek staan 3 uur in die oggend op en dan is dit maar my tyd om my sê te sê vir die Here en dan gesels ons oor ernstige dinge en ek sê vir jou, ek voel partykeer ons is so gebless ons gesin dat ek vra vir goed. Ons het nou onlangs 'n probleem gehad. Ek en my vrou saam het 6 kinders. Sy het 4 en jy weet, is nou eintlik maar moeilik. Sy het 3 kinders wat sy by haar vorige man het, ek een by 'n vorige en dan het ons 2 seentjies saam. En laat ek jou sê, as jy 'n oproep kry na eenetjie was 13 wat ons het nou R50,000 nodig nou vir hom om dit makliker te maak met gehoorstukke. Sy ore was te so erg dat hy die storie nodig het en ons het uitgevind is amper R50,000 en niemand het geld wat so rond lê. Ons het gebid en 'n paar mense gevra hier en daar wat toukie wat ons kan trek. Dis 3 dae later is op 'n hoe hy dit reg gekry het, die Here het vir ons die regte ou gestuur en ons het 2 weke later stukkies in die ore. 'n sponsor gekry wat van nêrens af nie op die snaakste manier, iemand wat net iemand in 'n huis oor praat het oor dit gehoor en dit is so die Here gee vir ons op die oomblik verskriklike goeie mense op ons pad. Hy het jou gestuur deur mense wat ek ken verlang het jou gestuur om uit te kry wat ons wil doen en uit te kry wat ek voel so verlig, nee, vandag om te gesê wat ek wou sê. So die Here werk op snaakse maniere met my. Hy kap my partykeer hierdie kant toe en 'n bietjie daai kant toe. Maar ons het niks om oor te kla nie en ons en sonder die Here ek kan vir enige persoon sê daar's nie jy kan tot bekering kom in die kerk en jy kan maar jy moet daar's werk wat ingaan. Christendom dit stop glad nie. Daar's altyd iemand wat iets nodig het of waar jy kan help of waar jy kan. So dit stop nie. So hy hou ons verskriklik besig op die oomblik. Maar ons is dankbaar vir ons het nie een ek vir my vrou vaste werk nie. Maar ons het 'n lekker support system met die ouers en mense om ons wat ons help. En tog kom dit so niks tekort kom op die oomblik nie. Ons het 'n vol yskas, ons het 'n lekker plek en ons kom mooi reg. Dis awesome. En ek is nog steeds 'n bietjie geskok, het my nou lekker laat sleg voel. Moenie hierdie taal van my, maar ek is bly. Dis nou dit is 'n probleem wat ek ook dan werk. Alles is vandag 'n goeie dag. Ek moet sê. Partykeer moet jy die disippels moes mekaar ook partykeer bietjie vir ons sê, hy gaan eet iets vir jou, gaan drink 'n bietjie wyn vir jou maag, jy weet. Maar ek sê die ding is ons moet in liefde teenoor mekaar optree. Liefde is nie altyd soos wat mense dink dit is nie. Verstaan? Partykeer dink mense liefde is net soos acceptance en dit is nie waar nie. Liefde is baie keer net soos ek van my seun sal sê, moenie dit doen nie, jy gaan seer kry. Of moenie dit doen nie, dis verkeerd. Moet broers van mekaar kan sê, dis nie reg wat jy doen nie. Jy weet, as jy saam met jou pel uitgaan of julle gaan speel golf en hy staar die hele tyd vir die meisie wat voor afslaan se bou, dan moet jy eventually vir hom sê, "Hey bra,
dit is nou soos dis nou genoeg. Ja, is nog genoeg. Die eerste keer sien jy raak, jy kan niks omtrent doen nie, maar die tweede keer is jou verantwoordelikheid. Ja. Verstaan jy wat ek sê? So ek het so 'n paar vriende wat my kan call op my crap. En ek wens ek het meer gehad. Verstaan, ek wens regtig ek het meer gehad, want ek beloof vir jou die wêreld sal 'n beter plek wees. Yes, as mense nie dadelik vir ou sê. Ja, as mans bietjie marbles groei en vir mekaar sê, hey, buddy, ek sê dit nou uit liefde uit vir jou. Die ding is, jy het nou nog gesê, né? Jy kan praat oor al hierdie goeters, want jy's deur dit. Jy kan met 'n ouetjie werk wat in diefstal betrokke is of in bedrog betrokke is of wat jy's deur daai goed. Yes. Nou ek kan met jou praat oor 'n vuil mond want ek het dit gehad. Yes. Beloof vir jou, elke tweede woord was 'n vloekwoord met my gewees. En daarom nie vir my kinders nie, maar as ons bietjie begin kuier en by 'n braai dan sit lelike goed. Ja. Die Here het met my gespreek, hy het my aangespreek. En ook deur 'n vriend, né? Ook deur 'n vriend wat bly dit wat eendag vir my gesê het, soos 'n goeie pel wat eintlik op my show gekom het en toe sê ek in my show ietsie soos ek kan nie eens onthou nie, dit was iets soos poephol gewees. Toe bel hy my na die tyd want ons het gezoom. Toe sê hy vir my, hoorie, hy wil nie ek moet daai episode uitsit nie. Ek sê vir hom, hoekom nie? Hy sê nee, want jy het poephol gesê en dit gaan nie met my waardes nie. As jy 'n regte ware true reborn Christian is, dan gaan jy werk aan dit, né? Hier is ou en eers was ek heavy kwaad vir hom. Want ek sê dis nou 'n show wat ek moet nie kan uitsit nie. Al daai werk en dis net in daai oomblik was ek soos dis net poephol. Right, dis nie so 'n big deal nie. Ja, respekteer hom. En die Here het met my konflik daarin en hy sê soos jy moet ophou met dit. Want jy verteenwoordig my. Ja. En ek is heilig. Yes. Verstaan jy, dis die ding. Nou, so anyway, kom ek sê vir jou nee. Dit gaan nie jy gaan nie dalk verlos hy jou. Jy sê mos die Here ek gaan dalk verlos hy jou onmiddellik. Ek gaan jou wel oor 'n maand of jy sê ek het 'n maand laas gevloek. Yes, dat sal ons sê. Ek gaan vir jou, ek moet eerlik wees. Ek beloof jou, 30 dae. Hoe jy het getye oor. Snaaks genoeg nee, ek het 'n pel, waar is ek nou ek het nou vir ietsie gesê wat ek nie helemaal vergeet wat ek wou sê. Maar ja, ek sê ek het so oor die jare nee, dan mik ek om bietjie reg te kom of ek. Dan kry ek dan dink ek gaan bietjie vir my ou pelle kontak, nee. Dis 'n klomp mense wat dit gaan sien en ek weet presies hulle moet maar sommer weet nee, ek praat van hulle, nee. Dan kom hulle na my toe en sê hulle vir my, "Is kotse, wanneer gaan jy weer jou lewe uitsorteer? Wanneer gaan jy ophou met die drugs?" Kyk ek kom sê ek maar jy, dan kyk ek jou en dink ek maar ons staan in 'n stripklub, jy's getroud. Wat sê jy vir my wanneer gaan ek ophou dwelms gebruik? My maat, ek weet waartoe jy hierna gaan. Ek is nie in 'n verhouding nie. Jy's getroud, jy het 2 kinders by die huis. Jy staan in 'n stripklub en sê vir my wanneer gaan ek my lewe regkry? En tog van daai mense is van die mense wat ek nou wil betrek en vir hulle sê, luister, want hulle is nog steeds nie reg nie. Kom ek sê vir jou, ek het hulle raakgeloop met mense gesels en daai ons is nou nog nie reg nie. Ek het my verlede. Ek sal dit wys enige ou wat iets teen my het. Kom, ons gaan praat. Ek was verkeerd. Ek was lelik, noem dit. Jy kan my gooi met enige ding. Sorry. Maar as daar ouens al buite is wat ek sien wat nog steeds en ek jy het dit vir my gesê 8 jaar terug. En ek is met nou nog steeds op myselfde spore. Ek hoor dieselfde stories. Ek sien hulle raak dikker en ek sien hulle drink meer en ek sien is geskei en sommer weer getroud en ek is my maat man. So ek's reg vir die toekoms. Ek het nou iets om aan te werk vir 30 dae en ek gaan. Nee, en verder is dit voel ek ons is op die regte pad. Dis awesome. Kyk man, ek wil jou sê net 'n staaltjie by hierdie hele situasie oor die vloek nou. Toe ek die laaste keer tot bekering gekom het ek en my vriend ons het so saam tot bekering gekom. Nou dis 'n funny storie want ons het eintlik Ballito toe gegaan om te gaan partytjie vir 'n lang naweek. Ja, vir my verjaarsdag. En op die eerste aand van hierdie partytjie naweek kom ek en my vriend tot bekering. Hoe random is dit, nee? Jy het lekker geld oor gehad vir die res van die trip, nee? Ja, en maar ek en hy sit nou op die stoep en ons drink koeldrank en almal is uit en ons gaan partytjie. Yes. Nou sien jy net die situasie is, ons is daar vir my verjaarsdag om te partytjie.
Ek en my een pel kom tot bekering. Ons bly by die huis en almal van partytjie nog steeds. En ons sit en praat oor die Here en ons rook sigarette en drink koeldrank en hy sê vir Jesus ek wil so dadelik daai eerste aand sy help van my nie, hy wil ophou rook. En ek sê vir hom, dude, ek gaan hierdie keer, want dis nie my eerste rodeo nie. Hierdie keer gaan ek toelaat dat God die goed uit my lewe uitvat, wat hy wil verwyder en op sy timing. Ek gaan dit nie stoot nie. Die een ding wat ek weet ek moet ophou doen is drink. Dadelik het ek ophou. Drink jy? Nee, glad nie meer nie. Okay. En daar's 'n paar goed gewees, maar verstaan, so daai naweek het ek nog gerook en whatever, verstaan, ek het net ophou drink dadelik. Die Here het my dadelik verlos van dit. Ek het eventually weer begin en ek het nou so 'n paar jaar terug weer heeltemal opgehou. Maar God sal die goed verwyder uit jou lewe uit. Hy kom nie altyd en daar's min mense met wie ek praat wat sê God het my verlos van alles one shot. Nee, soos dat hy kan, maar hy doen dit selde. Daar is mense met wie dit al gebeur het. Nee? Maar dit gebeur met die minderheid. So en dit het soos die ironie is, my vriend wat gesê het hy wil ophou rook, rook nog steeds. Hy's bekeer, maar hy rook nog steeds en ek het ophou rook en ek het gesê ek gaan nie dit nou opgee nie. Verstaan jy? So ek sê maar net, die Here se timing is ook perfek, maar daai conviction hopelik gaan nou daar begin wees. Nee, elke keer as daai vyel woordjie drop van dan. Ja, gaan nou nee, ek gaan fokus op dit. Maar ja, so vertel bietjie vinnig, ons het nie super baie tyd oor nie, maar so vinnig wat presies wil julle doen nou? Jy sê nou julle het al hierdie planne en goeders. Wat wil julle doen? Weet jy in die gemeenskap? Jy het nou gesê jy wil soos werk met ouens wat nog sukkel en jy weet soos jou pelle en goed wat nou nog steeds in die wêreld leef en bietjie opbel en vir hulle sê hey guys, ek het toe nou my lewe uitgesort. Jy het my daai vraag, onthou jy 8 jaar terug? Yes. So wat presies wil julle doen? Kyk, ons het groot planne as dit kom by soos ek jou gesê het, ons is in 'n groot besig met 'n paar groot dinge as dit kom by die kosblikke en die Ja. Ons kom agter ook dat daar's soveel aktiwiteite by 'n skool wat mense jy kan terugkyk nou toe jy op skool was, plaasskool. Jy het nie 'n sent betaal om rugby, cricket, tennis, golf, enige ding te speel nie. Jy het gespeel en dit was dit en jou maat nie rekening gekry nie, en daar was bussies wat jy kan nou nie enigiets anders as jou pennesakkie uithaal by laerskool al, even. Betaal jy daarvoor. En daar's ouers wat dit kan bekostig nie. So ons het met die organisasie met NPC wat ons nou aan die gang gaan kry, bis binnekort. Gaan ons kosblikke vir daai minderbevoorregte kindertjies kry dat hulle dieselfde level voel as ouppies wat 'n lekker kosblik kry. Jy weet. Ons gaan ook daai kosblikke verkoop by die skole wat dan pre-packed en alles is, maar dan is dit nou dieselfde vir daai kindertjies wat nie so en ook dan saam met daai kosblikkie gee 'n opsie van wil jy cricket of rugby of wil jy skaak speel of wil jy klavier doen, ons sal daarvoor betaal. Yes, dit is baie cool. So ons wil die ouppies 'n level deeltjie gee en dan het ek het 'n begeerte. Die Here hou aan vir my sê en ek kry areas al wat in my kop en ek het nou vanoggend weer met 'n pel gepraat. Ek wil voor 'n klomp mense gesels. Ek wil met paas en seuns gesels. Weet en met seuns wat net op pad is. Klaar maak met skool. Is nou op pad oor want groot sport ouppies by Waterkloof, by Affies, by Grey, wat ook al. Ouppies is opgewonde om te gaan, maar kom ek sê vir julle, dit is 'n verskriklike wêreld daar buite sonder die ouers. En dinge kan baie vinnig skeefloop. Ek was daar gewees en het geld verdien met daai deel van my lewe. En ek was binne 6 maande is ek van daar af hiernatoe. En dis hoe vinnig dit is. So ek voel dis die planne. As jy nie 'n fondasie het nie, nee, jy's reg. As ek met die paas praat, met die seuns praat, vir die seuns verduidelik wat is hoe baie jy kan verloor en hoe vinnig dinge skeefloop en ek wil met paas praat om hulle oë bietjie oop te maak, 'n bietjie dieper na dinge te kyk voordat hulle goed toelaat. Met die kinders want dit begin maar by die huis wat se tipe mens jy uitstuur in die samelewing en is belangrik nie net vir jou as gesin nie, maar vir my, ek bedoel as jy 'n dronkgat uitstuur. Ekskuus. Gat, moet ek sê. Maar as jy 'n dronk ouetjie, as jy toelaat dat jou kind drink van snel 8 af en hy begin 'n alkoholisie te word so stelselmatig
en hy's eerste jaar op universiteit, 2 uur die middag by 'n joelfees en hy jaag in my kar vas wat nigter is met my vrou en met my kinders en ons is dood en hy nie. Dit begin met die pa. So ek wil vir die pa sê, jy moet lekker om vir jou kind te gee wat hy wil hê alles. Maar dan moet jy versigtig wees. Mens moet mooi dink. En jy moet maar vir jou kind van die kleins af, jy moet hom maar in hulle inkry dat daar is net ek is jou pa by ons huis. Ja. Maar omdat ek het ook 'n pa. En ons pa het 'n pa. Dis as God moet van die begin van jou as jy jou hoop maak tot dat hy dit toemaak in die aand. Is hy maar daar, so enige iets en ek doen dit baie, ek sien nou nog nie jammer as ek 'n heerlike woordjie sê, maar ek doen baie goed verkeerd as ek sien 'n taxi, jy weet, by my en ek dink Ja. Ekskuus liefie, ek is jammer daaroor, ek weet baie maar vir hom, jy weet. En ek en my vrou het dit baie begin doen. Ons my ma sê vir my nou dat sy ry in die kar en sy sê is daar iemand wat jy nêrens nie ken nie. Want ek sê dit op die toer. Maar dit het ons aan die gou gekry want ons het voor ons 'n kar gehad het oral geloop in die Laspark. So ons het so baie mense gegroet en ons kom agter, partykeer staan 'n vroutjie by Spar en sy is so moedeloos, jy weet. Niemand gee haar 'n plek om uit te ry nie. Ek sê ou sê poeps en ons lekker smile en nou is daai vrou uit. En jy weet nie wat doen daai vrou vir die dag. Ja. So ons try die regtering doen. Ons het groot baie ons gaan in die toekoms weer gesels as dit goed bymekaar kom, dan kan ek begin. Ek wil nie sê dit gaan ek doen en dan gebeur dit nie. Ja. So ek gaan 'n klomp mans bymekaar trek in die duisende op die snaakste en die weirdste plek wat iemand ooit sal verwag in die ooste. Niemand sal weet van daai plek nie. En ek wil hê dit is jy gaan dit nog sien. Ja, ek sien uit. Jy het ook iets om nou uit te sien en ons gaan jou accountable hou. Op my daar Nee, op al twee. Op al twee. Jy het nou 2 goeders wat ek jou accountable gaan hou. Jou planne en jou Okay, ek kan jou oor 30 dae kan ek jou op die een laat weet, né? Ja. Kan ek jou laat weet en die ander ene dink ek eers is nagvol hier by volgende jaar April. Dit is blykbaar 'n baie groot proses om daai ding aan. Ja, dit is 'n storie, ja. Klomp reëlingetjies. Hoorie, maar jy moet kyk, ek sal 'n bietjie gesels met jou van die show af, rakende die gesprekkie. Maar ons het ook planne in werking. Is dit? Maar ek wil dit nog nie op die lig sê as ons nog nie iets konkreet. Dis presies waar ek nou is, waar ek ook staan is. Ek wil nie 'n klomp feite gooi as ek nog nie seker is oor hulle presies nie, maar ja. Ja, maar thanks ou. Crazy storie. Ja, is nog as ek jou sê, as jy tyd het tot Vrydag toe kan ons en baie koffie kan ons praat nou tot dan toe. Ja. Maar dit was awesome. Ja. Ek sal dit like as jy my een of ander tyd weer bel en sê. Ja. Nee, verseker. Ek en jy sal in afval gesels om jou op hoogte te hou met dinge. Ja, asseblief. Ek oor 30 dae stuur ek vir jou 'n boodskap wat jy kan jou mense laat weet. Jy hoef nie eers te wag vir 30 dae nie. Jy kan vir my dalk vroeër ook 'n boodskap stuur. Ek kan jou ek sal natuurlik die hele tyd met jou gesels. Ja. Maar oor daai spesifieke ding. Ja, ek gaan by ons is een dan. En die ander een kan jy weer volgende jaar April oor vra. So dis cool. Thanks ou. Baie dankie. Dankie dat jy kom kuier met my. Dis dit was ons ek waardeer die ek voel ligter. Ja. En dit was toe nie so erg as ek gedink het nie, maar baie dankie vir die blootstelling. Ja. En dan ja, soos jy gesê het, as mense jou kan daar by jou kry. Ja, asseblief. Enige foute, ouens. Ja, as julle in kontak wil kom met Johan, nie in kontak soos 'n kontak nie. Ja, net telefonies verkieslik. Ja, kontak. As julle in kontak wil kom met Johan, is julle welkom om uit te reik en ja, so hoop julle het sy storie geniet vir die wat hom nie ken nie. Ek hoop julle het sy storie geniet en vir die wat hom ken selfs. Ons hoop julle sien wat die Here gedoen het in die ou se lewe en hoe die Here sy lewe omgeswaai het en dis hoekom ons doen wat ons doen hier, sodat mense kan hoop kry uit ander ouens se stories uit en ek kan vir julle beloof die manne wat op hierdie show kom, nie almal van hulle nie, maar baie van hulle het in die diepste donkerste gatte gelewe, goeters wat ons nie eers kan imagine nie en God het hulle gaan haal. En dis hoe getrou hy is. En ek meen maar jou hel is vir jou 'n realiteit. Jy weet jou dingetjie wat nou daar klein klink teen Johan of teen vorige ouens wat al op my show was. Jou hel is vir jou real en daar's net een wat jou kan red uit en dis God. Dis ons almagtige God. So ons hoop dit vir julle hoop gebring en as julle wil betrokke raak in hierdie planne wat Johan hulle noem hierso, reik ook asseblief uit. Jy weet, daar sal maniere hoe ons kan hande vat en as die Here jou so lei om betrokke te raak, sal dit awesome wees. Maar
Dankie dat julle ingeskakel het. Ons sien julle in die volgende video. Totsiens. Dankie. Thanks buddy. Dat was awesome.